Hi, hey, goeie môre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na Psalm 130, Christus en die Smeltkroes. En ons les vir hierdie week is les 11, die Smeltkroes as wagkamer. En ons leeso vandag van Dinsdag 6 September is Dawid se aanskouingsles oor leer om te wag. Ons GTX vir hierdie week is in Galasiërs 5 vers 22. Dit lees Die vrug van die gees is geduld. Galasiërs 5:22. Die vrug van die gees is geduld. Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie nuwe dag en beskerming deur die aand. Dankie, ons Here, vir u woord, vir hierdie lesse wat ons elke week elke dag saam kan bespreek. Heer, u gees, dat ons les en vandag se boodskap sal u asb. daarië les op ons harte skryf. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, goeie môre. Baie dankie dat u saam met ons inskakel vir ons lesse van vandag. Ons is by Dinsdag 6 September Dawid se aanskouingsles oor leer om te wag. En um, ons ons gaan 'n bietjie kyk na Dawid se lewe. In 1 Samuel 16 vers 1 tot 13 lees ons waar Samuel die jong koning Dawid of die jong eh uh, tienerjarige Dawid dwaar hy hom salf. Ek gaan nie alles lees nie. Ehm um, ek gaan vers 1 lees en dan vers 11 tot vers 13. Dit is in 1 Samuel 16 vers 1. Daarna sê die Here aan Samuel: "Hoe lank sal jy treur oor Saul terwyl ek hom verwerp het as koning te wees oor Israel, volg je horing met oor die olie en gaan heen. Ek stuur jou na Isaai die Betlehem, want ek het onder sy seuns vir my 'n koning uitgesoek. En dan vanaf vers 11 tot vers 13 van 2 Samuel 16. Verder Samuel aan Isaai gevra, is dit al die seuns? En hy sê die kleinste is nog hoor en kyk hy pas skape op. Toe sê hy Samuel aan Isaai stuur en laat hom al Want ons mag nie om die tafel gaan sit voordat hy hier kom nie. Daarb't hy gestuur en hom laat kom en hy was rooiurig met mooi oë en 'n mooi voorkoms en die Here sê: "Staan op, salf hom want dit is hy." Samuel neem toe die horing met olie en sal uh, om hom te salf te midde van sy broers en die gees van die Here het van die dag af uh en verder oor Dawid vaardig geword en Samuel het klaar gemaak en na Rama gegaan. So hierdie jong Dawid word deur Samuel as koning gesalf. Maar hierdie pad as koning van sy paase landerye af tot by die troon van Jerusalem was egter 'n baie lang pad geweest wat baie jare geduur het. En baie beslis het Dawid dit ook ervaar as 'n vuurdoop. Ehm um, hy word aangesê om eerstens musiek te speel vir koning Saul, want koning Saul het van sy kop af geraak slees af van in 1 Samuel 16 waar hy deur duiwel besete raak. En dan vind ons in 1 Samuel 17 uh hoe Dawid 'n koningsheld word toe hy die reus Goliat verslaan. En dan baie baie jare is Dawid 'n voortdurende voortvlugtige waar hy moes vlug van sy lewe want hierdie koning Saul wil hom om die lewe bring. En in daardie jare doen Dawid egter niks om die troon te bestyg. Nee, hy doen net moeilik hier teenoorgestelde. Gedurende hierdie tye wanneer koning Saul hom jag om hom dood te maak, was daar een keer gewees waar Dawid en sy manne in 'n spilonk in 'n grot weggekruip het en same wou homself verlig in 'n grot en dit was die enigste grot waar hy alleen ingegaan het om homself te verlig en um, met Dawid en sy manne wat daar agter in die grot is. En ons lees 1 Samuel 24 vanaf vers 5 tot by vers 8. En die man van Dawid sê vir hom: "Kyk, dit is die dag dat die Here aan u sê: Nou gee ek jou vyand in jou hand en maak met hom soos jy goed is in jou oog." Toe staan Dawid op en sny stilletjies die slip van Saul se mantel af. Maar daarna het Dawid sy gewete hom geplaag omdat hy die slip van Saul afgesny het en hy het aan sy manne gesê: "Mag die Here my bewaar dat ek suels aan my Heer die gesalfte van die Here sou doen om my hand teen hom uit te steek." want daar is die gesalfde van die Here en Dawid is sy manne streng bestraf en hulle nie toegelaat om teen Saul op te staan nie en sou dit uit die spioen uit opgestaan en sy koers gegaan. En dan lees ons 'n tweede keer wat sou iets gebeur in 1 Samuel 26 vers 7 tot 11. Lees ons toe Dawid met Abasaai in die nag by die manskape kom, lê sou daar in slaap in die waalaar met sy spiese aan sy kop en end in die grond gesteek terwyl Abner en die manskappe rondom hom lê en Abassai sê vir Dawid: "Vandag het God u vyand in u hand oorgelewer. Laat ek hom tog nou met sy spies in een slag teen die grond vassteek sodat uh, uh, sonder om dit 'n tweede keer te doen." Maar Dawid sê vir Isai: "Bring hom nie om nie, want wie slaan sy hand aan die gesalfte van die Here en bly ongestraf?" Verder sê Dawid: "So waar is die Here leef sekerlik sou die Here hom slaan of sy dag sal kom dat hy sterwe of hy sal aftrek in die geveg en omkom maar die mag die Here my bewaar dat ek my hand aan die gesaamte van die Here sou slaan maar neem nou tog die spies wat aan sy kop enent is en die waterkryk en laat ons weggaan nou waarom weier Dawid om Saul om die lewe te bring hyso watter beginsel so putte mens hier uit oor die wyse waarop God sy planne vir ons lewens tot uitvoer bring Hier sien ons die rede hoekom hy weier. Hy sê want ek gaan nie my hand aan die gesalfde slaan nie. Hy is die gesalfde van die Here. Hy is uitget kies deur die, die Here en ek gaan nie teen die uitget kiesde van die Here op staan nie. Wat ehm um, vir ons sê Dawid is 'n man van beginsel. En alhoewel hy reeds gesalf is as koning, het hy gewag op die Here om hom koning te maak. Hy het dit nie by homself laat probeer nie. En um, nou vra ons moet kyk na 'n uh, verder lees van 1 Samuel 26 vers 12 tot 25. En hulle vra Dawid weier dus om die koning om die lewe te bring. Watter uitwerking het daar was op trede op Saul? Watter voordele hou dit in om vir die Here te wag soos hieruit geblyk. Nou kom ons kyk 1 Samuel 26 vanaf vers 12 tot 25 en dit lees: Toe neem Dawid die spies en die waterkruik van Saul sekoop aan eens weg en hulle het heen gegaan sonder dat iemand dit sien of merk of wakker word want hulle was almal aan die slaap omdat 'n die diep slaap van die Here op hulle geval het. En Dawid het deurgegaan na die oorkant en in die verte op die top van die berg gaan staan. Die ruimte tussen hulle was groot en Dawid het geroep na die manskappe en na Abner, die seun van Ner en gevra: "Antwoord julle nie Abner?" Toe antwoord Abner en sê: "Wie is jy wat na die koning roep?" En daar word vra vir Abner: Jy is tog 'n man, uh, en wie is soos jy in Israel? Waarom het jy dan nie by jou Heer die koning wag gehou nie? Want een uit die volk het ingekom om die koning jou Heer om te bring. Hierdie ding is nie goed wat jy gedoen het nie. So waar is die Here ليه vir waar? Jy het gele verdien die dood omdat jy nie wag gehou het oor jou Heer, oor die gesagte van die Here nie. En kyk nou, waar is die spies van die koning in die waterkryk wat ons se koppelent was? toe erken Saul die stem van Dawid en vra: "Is dit jou stem daar, my seun Dawid?" En Dawid sê: "My stem, my heer, die koning." Verder sê hy: "Waarom magter volg, my heer, sy dienaar tog? Want wat het ek gedoen of watter kwaad is daar by my?" Laat my heer die koning dan nou luister na die woorde van sy dienaar. As die Here u teen my aanhut, bid om dan 'n spesoffer aan. Maar as dit mensekinders is, vloek vervloek is hulle voor die aangesig van die Here om te laat my vandag verdrywe sodat ek my nie kan uitsluit by die erfdeel kan aansluit by die erfdoof van die Here uh, nee deerdat hulle sê uh, gaan weg uh, dien ander gode laat my bloed dan nou nie op die aarde val ver van die aangesig van die Here nie want die koning van Israel het uitgetrek om een enkele vlooi te soek soos 'n man 'n patrijs op die berge agtervolg toe sê sal so, ek het gesondig kom terug my seun Dawid want ek sal jou geen kwaad meer doen nie Omdat my lewe vandag kosbaar was in jou oë, kyk. Ek het dwaas gehandel en my grootliks mishaag. Misgaan. En Dawid antwoord en sê: "Hier is die spies van die koning. Laat die een van die jongmense deurkom om dit te haal. Die, die Here tog vergeld aan elkeen se regverdigheid en sy getrouheid. En die Here het u vandag in my hand gegee. Maar ek wou nie my hand die in die gesaakte van die Here uitsteek nie." En kyk, soos vandag u lewe in my oë kosbaar was, mag so my lewe in u en in die oë van die Here kosbaar wees en mag hy my red uit elke benoudheid. Hierop sê Saul vir Dawid: Geseend is jy, my seun Dawid, jy sal groot dinge doen en sekerlik die oorand kry. Daarom het Dawid verder gegaan en Saul het na sy woonplek teruggekeer. Die vraag lees: Watter uitwerking het Dawid se optrede op Saul en watter voordele hou dit in om vir die Here te wag soos hier uitblyk? Want duidelik het ons gesien dat dit koning Saul tot inkeer gebring het die feit dat hy sy lewe gespaar het en hy het ehm um, Dawid laat gaan en so kan dit ook ander mense in ons lewens, miskien ons vyande se lewens 'n impak op hulle hê en hulle kan tot inkeer kom en die Here aanneem as ons wag vir die Here dat hy sal laat moet geskied wat moet geskied. Let op Dawid se paadjie tot by die troon. En mens kan net sê kom maar in 'n enkele sin sien ek ook opsom moenie gryp na die dinge wat God jou nog nie gegee het nie. Die gawes wat God ons gee, moet liewer uit God se hand uit en op sy tyd ontvang word. Dit kan dalk 'n baie lang wagtyd wees. Dit kan miskien beteken jy moet lank wag. Maar onthou 'n boontjie saad ontkiem bitter vinnig en vorm binne enkele ure spruite, terwyl 'n eikeboom jare neem om uit te spruit. Maar wanneer die rukwinde egter kom, is dit die boom wat sal bly staan. Die vraag aan die einde van die dag vra soos volg: Gestel Dawid het versou vermoor. Ek dink net hoe maklik dit dan vir Dawid sou wees om homself verskoon. Daar is verslots van rekening van hom gesê dat hy eendag koning gaan wees en dat sou 'n afvallige en slegte koning geword het. Tog spreek Dawid sy uiteindelike optrede van ware geloof in God. Watter lesse pat jy uit Dawid se voorbeeld met betrekking tot die dinge waaroor jy ook wag? Ek wil graag afsluit met hierdie pragtige vers wat ons vind 'n uh, uh, gedeelte wat ons kry in Psalm 33 vanaf vers 18 tot 22 wat lees kyk die oog van die Here is op die wat hom vrees op die wat op sy groenturedenheid wag om hulle siel te red van die dood en hulle in die lewe te hou in hongersnood ons siel wag op die Here hy is ons hulp en ons skild want ons hart is bly in hom omdat ons op sy heilige naam vertrou laat u groondtierenheid Here oor ons wees net soos ons op u wag. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les en dankie vir u lesse wat ons elke dag aan hierdie lesse leer. Help ons Here asseblief dat ons hierdie les ons eie sal maak. Skryf dit asseblief op ons harte. Help ons Here asseblief om geduldig te kan wag en ons voorbeeld dan ook ander mense kan bereik. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou sê baie dankie dat julle saam ons oorgeskakel het vir vandag se les. Mag die Here met elkeen van julle wees hierdie res van hierdie dag tot volgende keer. God se rykeseën.